Right. And then of course if you're Team Angelique, hashtag Team Angelique. And if you are Team Tasche, hashtag Team Tasche. And I was going to be there. So please, without any further ado, help me welcome to the stage for some serious interrogation, because we've got it set up here for the two of them. She flew all the way from Cape Town this morning. The winner of the Voice essay, recently married, still on honeymoon, with special talents including ginger punching, representing Brackenfell, weighing in at 57 kilograms and 162 meters in height. Put your hands together for Tasche Gerber. And then Tasche, lekker Tasche in die huisie. Tasche is fighting out of the blue corner. Jy moet hier gaan. Ek het vir kort is. Okay, and then representing Gauteng, an award-winning actress and TV presenter, a mom of 3, the ginger with the most punches, weighing in at 55 kilograms at 1.6 meters tall. Put your hands together for none other than Angelique Gerber. So we deliberately split the tables just to keep these two ferocious boxers, fighters apart from each other, because we don't know what's going to take place today. Expecting a lot of banter, but I think at the end of the day, we want to get to know you guys more, and I think the media will want to do the same. So media, please be advised, we will be allowing you to answer or ask questions that these girls will answer. So think about your questions so long, because we will have an opportunity a little bit later. Right, so Box Top 1 started in 2021. And we only had 250 people in attendance because it was started in the middle of lockdown, where we wanted to give artists and event management and everybody an opportunity to take part in something bigger than themselves, especially during lockdown. So we had a lot of live streaming endeavors and events that we planned, and Box Top was one of them. So in Box Top, the second Box Top, we only had 500 people. And I'm happy to announce, with all of the regulations lifted, we are aiming to fill up Supersport Park with 20,000 people. I know, it's a lot. So before the mask, we were only aiming for 11,000, but now we are going full Monty, if I can say the least. So we are opening tickets to children as well, so all families are welcome. There'll be a children play area on the day, and then obviously the last main event will be Angelique and Tasche taking it on head to head. These girls have been preparing very, very hard with their respective coaches, but we'll touch on that a little bit later. So, just from a formality point of view, live stream tickets we have brought down to only 50 Rand a live stream ticket. So anybody in the whole world can watch this fight and entertainment evening for only 50 Rand. In-person attendance on the 30th of July at Supersport Park is only 275 Rand for general access. And then we have VIP tickets at 750 Rand, as well as VVIP tickets at 950 Rand with a ringside seat included. So, it is a massive event, and these two are the stars. But I have to mention that incredible lineup of artists. I'm going to say that, and then I'm going to go to you now, because I can see you're already excited about it. Right, so people that you can expect to perform are behind me. No, hold on. I need to make sure. So we have Carleen van Jaarsveld, who's also coming a little bit later. Jy's 'n Carleen fan, I can see. Ons het Brendan Piper. Ons het Kurt Darren. Rubber Duck en Postduif, hulle is hier in die huisie. Hulle gaan perform. Dan het ons Sunset Sweatshop, Refensie, as ook François van Cuyk. En dan om die aand af te sluit,
afsluit, het ons Jan Bloukaas en Sint Pieter wat vir ons bietjie gaan musiek maak. Right, so nou dat jy weet, as jy was by die eerste boksel betrokke. Yes. Jy het actually gesing terwyl Franswa gefight het. En nou vat jy en hy sing. It's bietjie crazy. It's bietjie crazy. Ek is baie excited. Ek is excited vir dit. Dit gaan baie cool wees en ek dink Frannie gaan die groot waal op mekaar sit en dan gaan dit insane wees met die laaste 5 jaar. Het jy gedink die dag toe jy daar perform ooit gedink jy gaan binne die ring wees? Ek het actually nog wel gesê ek sê dit sou cool wees as vrouens dit ook kon doen, as vrouens betrokke kon raak by dit. En toe jy my vra sê ek soos hell yeah. So ek het actually gehoop. Ek het die duim vasgehou en terug te beer sê ek soos yeah. So toe my naam op jou foon kom en Vanessa bel, toe gaan jy sê, ja, ek is in. Wat is dit? Hoor sê, ek het vir julle praat nie, ek soos jy sê go. Wel, jy het my nie gedink ek bel jy om weer te perform, men weet dit. Jy is die ster van die show. Hell yeah! Jy, Angelique, was by die vorige boks op sy media launch. Ek en jy het nog so foto gehad waar ons so gestaan het. Toe sê jy, yes, ek sal dit like om te fight. En hier is ons. Kan jy dit lees? Yes, goed, kan ek dit lees? Ek is nie so gewoond in 'n mic soos Tasche nie, maar hey, that's fine. So, het jy gedink toe jy by die launch was, wat in verlede jaar by Brasilië teen Vryse gevat, het jy ooit gedink jy gaan hier wees? Nee, glad nie. Ek het so 'n bietjie gehoor. Ek weet nie hoekom nie. Ek's bietjie koekoes in my kop. Seker van die springs af kom maar. Ja, ek het gedink. Ek het net gedink dit sou so cool wees as daai goal boks op is. Wel, Boks op 3 is definitief besig om moves te maak in die media en dit is verskriklik baie attraksie, want die mense, nommer 1 is soos, ja, hoekom moet 2 girls fight? Hulle verstaan nie, want boks en vrouens hoort ons nou nie saam nie. But what a lot of you don't know is that this fight it's not a charity event. Let me just make that very clear. It's not a charity event, but there's a massive charity drive that's driving the whole event. And that just brings me to my next point. I would love an opportunity for the 2 charities invited here today and 2 of the beneficiaries that will receive 50% of all the money that we do samel in, fundraise. Ek weet dit is Engels rock op. Ek gaan my Afrikaans hulle Engels lekker. So, die twee charities vandag het ons vir Leilani Pieter van Julle vir Survivors. Sy gaan 'n bietjie meer vertel van haar journey en hoekom ons haar gekies het. So, Leilani, sit julle hande op mekaar vir Leilani asseblief. So, voordat ek vir Leilani oorhandig, wil ek net vir julle iets sê van my hart af sê. So, toe ons beplan het op Boks op 3 om dit to make it a charity, te maak dit vir liefdadigheid, het ons gedink die beste manier gaan wees om 'n fight te laat ontstaan tussen 2 girls wat dan teen gender-based violence gaan spreek. En ek weet ja, en dit maak nie sin nie, kom ons wees eerlik, dit maak nie sin nie, hoekom 2 girls wat fight teen gender-based violence, want hoekom jy fight teen gender-based, maar ek dink julle sal baie mooi verstaan aan die einde van hierdie, dat ons hele motief is to keep the fight in the ring. It doesn't belong anywhere else apart from a professional boxing environment. It doesn't belong in a home, it doesn't belong in families, and I think today you'll find out exactly why. Leilani has an amazing story. Like I said, Yellow for Survivors is a part of Boxup and is a beneficiary of everything that we raise. 50% and the other 50% will go to Family Protective Associations for Angelique. So Leilani, protection. Yes. So Tasche het Yellow for Survivors gekies as haar preferred charity. Kan jy vir ons 'n bietjie meer vertel wat doen julle vir Survivors asseblief? Hi almal, soos julle weet ek is Leilani. So Julle vir Survivors het in 2019 begin. Ek het 4 April 2019 hierdie been my bonnet het ek gekry, soos hulle sal sê, en ek het besluit om terug te gaan na die jeugsentrum in Pretoria, want daai tyd die NG Kerk jeugsentrum genoem was. Het ek teruggegaan na waar ek ongelukkig baie sterk verkrag is, verwrig is en gelos is vir die dood. Dis 18 jaar oud toe dit gebeur het. En ek het besluit ek gaan my demon face, want dit is tyd. Dit was toe 27 jaar later. En dit is een van die beste besluite wat ek in my lewe geneem het. So ek wil ook al, wie ook al luister vandag, wil ek vir jou sê, dit is okay om terug te gaan na jou verlede toe. Maar in elk geval ek het daar weggery en ek het besluit,
Ek het 27 km 'n dag stap vir 27 dae lank, wat 729 km is. Nie 'n idee eintlik wat ek gaan doen nie. Dit is in April. En ek het dit toe gedoen die 16de September, want die 16de September 1992, toe ek 18 was, het hierdie ding met my gebeur. En net om vir julle te laat weet, want ek noem dit altyd vir mense wat hulle wonder, ek het nie die persoon geken nie, okay? Dis nie 'n familiemember nie. Ek was ongelukkig op verkeerde tyd, verkeerde plek. In elk geval, in jaar, toe ek die 729 km klaargemaak, en ek wil net so met die geleentheid gebruik maak om vir Spar te sê baie dankie dat hulle my nog altyd geondersteun het. En dit is hoe julle vir Survivors begin het. Dit is 'n baie lang storie, maar dit is hoe dit begin het. En die rede vir die geel is omdat die persoon wat homself Frankie genoem het geel aangehaal. En ek het besluit, geel is my kleur. So, dit is wat ek vir jou wil sê. Nou, jy kan besluit wat jy met jou lewe wil doen. En ek kyk vandag na geel en dit is 'n pragtige kleur. En ja, dit is nou my kleur. Sit julle hande by mekaar, wat 'n ongelooflike vrou. Ja, amazing. Nou nie dat jy so groot terugslag in jou lewe omgedraai het en soveel hoop vir ander bring. En deur wat jy doen, vertel ons bietjie van die klasse en die self-defense workshops en daai tipe van dinge wat jy wel doen. So wat sal jy doen met die geld wat ons insamel by Boksel? So nou al die gestapperheid toe besluit ek, want glo maar as jy so ver stap, dink jy baie. Want jy baie tyd om te dink, okay? Want ek het in 2019 729 gestap en toe het ek in 2020 448 km gestap en verlede jaar het ek 29 uur lang gestap. Nou ek vertel dit vir julle nie omdat ek brag nie, omdat ek vir julle basically sê ek het baie tyd om te dink. En dit is hoekom ek toe nou besluit het ek wil met self-defense begin, want ek voel verskriklik passievol daaroor. Soos julle kan sien, is ek nie een van die grootste mense nie. En ek voel werklik waar, as ek net van hierdie skills gehad het, of geweet het van, in 1992, was my kans raak regtig baie groter om lewendig, om daarvan weg te kom. Want dit is hoekom ek regtig waar passievol is oor self-defense. Want, weet jy wat, nou baie mense sal vir my sê, ja, maar ek gaan nie hele klasse bywoon nie, wat gaan nooit met my gebeur nie. Dat ek vir jou vertel vandag, catch your wake up. Okay, jy ken ook iemand anders met wie dit kan gebeur, en jy kan van hulle die skills leer. Jy is dalk 'n ouer, wat dit vir jou kinders moet leer. Jy dalk 'n stiefouer, of vir jou kinders 'n karwie, want ek gaan nou nie hierdie dag gaan nie oor preek nie. Ek dink julle get the message. So, dit is my baie belangrik, is om leer at least iets. En ek wens ons wil dit in Suid-Afrika inbring as 'n vak op skool. Daarmee kan ek saamstem. Julle sit julle hande by mekaar vir Leilani Cuter. Leilani, baie dankie. I truly believe that with Boksop and all the activations that we are planning to do, that we will be able to help you in your endeavors to get those self-defense workshops out there so people are more aware and we can make a change. So thank you for being a part of us. Go for it. Wat gaan jy met die geld doen? As kies jy nou maar passievol. Vergeet 'n bietjie, okay? Ja, so wat ons met die fondse gaan doen is, ons bied elke jaar tydens 16 Days of Activism gratis self-defense klasse aan in minder bevoorregte areas. So dit is wat ons altyd met die fondse doen. Ons gaan na areas toe en ons gee dit natuurlik gratis vir mense, maar daar is altyd nog steeds onkoste om dit te kan doen. So dit is wat ons doen met die fondse en ons bied ook gratis counseling aan. So baie dankie vir julle bydrae en koop julle kaartjies. Dankie Leilani. Ja, wat 'n ongelooflike vrou. En nog 'n ongelooflike vrou wat ek graag aan julle wil voorstel is Family Protection Association. Tasche, please join me on stage. So Tasche is Angelique's preferred charity. 50% of the proceeds will go to Tasche and Family Protection Association. Tasche, please tell us, en ek dink jy gaan Afrikaans praat, 100%. So vertel ons 'n bietjie meer, wat doen julle en hoekom is dit vir jou so lekker hier by Boksel? Okay. Hi julle, my naam is Tasche Dixon. Ek is so trots op Angie, sy is altyd die een wat vir ons praat en al ons influencers, want ek sê een vir 'n show nie. Maar glo my, ek is nie gehaal het, hulle allemaal weer. Maar okay, so Family Protection Association is 'n organisasie wat fisies fight vir victims. Okay, kom ons dink gou daaroor. As 'n vrou ge-abuse word, dan waartoe gaan sy?
as sy niks het. Ons fight vir haar legally in 'n hof vir geregtigheid. Ons het 2 afdelings in ons organisasie. Die eerste afdeling is interventions, en as julle wil weet, almal weet wie Pixie Pink. Sy is een van ons direkteure. So interventions is vir kindertjies wat mishandel word. Kindertjies wat bitter seer kry. Ons werk saam met die SD en die SAPS en ons gaan in en help daai kinders. Ons verhelp hulle verwyder. Ons kry ook vir hulle hulp en ons sorg ook dat daar kurators vir hulle aangestel word. As julle weet dat 306 kinders in hierdie maand vermoor is. Okay, dit is net dit. Dan doen ons ook die regtelike gedeelte vir abuse victims. Vrouens en mans wil ek asseblief sê, want ek weet almal diskrimineer. Ons het mans ook. Nie alle mans is geradikaliseer nie. Okay. So ons het mans ook en hulle gaan deur dieselfde abuse. En onthou, finansiëel is ook abuse. Dis nie altyd net fisies nie. En abuse hardloop in 3 kringe. So as papa abuse word, word die kinders ook abuse. As mama abuse word die kinders ook abuse. So that's what we do. We fight in a court of law en ons fight hand in tand, mond, ore en alles wat ons doen. Ek het nog een vraag vir jou en ek dink dit is 'n vraag wat ek het vir Lelani ook gevra. Wat sal julle doen met die fondse wat ons vir julle insamel? Okay. Het enigiemand enige idee wat kos dit om te veg in 'n Hooggeregshof? Okay. Okay, Angelique, jy nie? Nee? Sê gou vir my, hoe kan 'n kind jou betaal? Ek wil graag weet. 'n Kind kan jou nie betaal nie. Hoe kan 'n mamma wat getroud is met 'n pappa en ek diskrimineer nie teen mans nie, ons fight vir mans ook, ek noem dit nie. Hoe kan 'n mamma wat deur haar man so stikkend geslaan is, sy haar kinders govern en sy het niks. Hy stap daarin met 500 prokureurs en 'n Hooggeregshof advokaat en sy het niks. Sê jy vir my, wie gaan haar help? Wie gaan haar help? So al ons geld gaan in om 'n victim te sê, we can help you and we will help you and we will fight. Dankie vir die werk wat julle doen. Ek dink ons het almal gesien in die nuus die laaste ruk hoe belaglik die Hooggeregshof kan wees as dit kom by abuse. So dankie dat julle die regte doen en beklei vir die wat nie kan nie. Ek hoop ons sal baie geld hê vir julle. Okay, so we are halfway through, I would say 70% through our program. Ek wil nou eers vir julle twee nog vra, Angelique, wat beteken dit vir jou om te weet jy fight nie net in 'n boks skryf vir geen doel nie, maar jy fight actually vir Family Protective Association, is vir soveel meer as net jouself. Nee, so die oomblik toe jy vir my sê, maar jy wil hê ons moet fight teen gender-based violence, was dit nie eers vir my hoe ek eers oor gaan dink. Want ek dink as jy vir my moes gesê hoe ek wil hê om dit te boks op wees. So hard en lank oor gaan dink het en want ek meer 'n concussion of 'n bloedneus of 'n uppercut is nie 'n lekker ding nie. So en hierdie is iets wat so naby my hart is, gender-based violence. Is iets wat super naby my hart is wat ek verskriklik passievol is vir. Dit is alles vir my. Dit is alles vir my. Ek dank die Here want dit is 'n platform wat gegee is om awareness te create oor 'n topic wat mense werklik ignore. Absolutely. Te lang ago. Tasche, jy sien net van 'n goal gaan bliksem na 'n kruit nie. Verstaan jy? Jy gaan ons nou one thing. Ek is excited for that, maar ek dink dit is 'n platform waar ons een tree nader kom aan op die pad van let's end this bloody thing. Do you know what I mean? Maar dit is nou lank genoeg wat dit so aangehou het en ek dink
it's time to do, om sulke goedjies te doen, sodat ons nou die shit kan eindelijk ry. Verstaan jy wat ek bedoel? So, ek is baie opgewonde vir dit, en baie geëerd om kan deel wees van so amazing event. Awesome. Yes, sit julle hande by mekaar vir 2 champions alreeds. En ek glo dit, you know, we all anticipate that girl fight, and yes, they've been preparing very, very hard, both of them with professional boxing trainers, with, I don't know how your diet's going or your training is going, but we'll find out very shortly. Because you guys have stepped out of your comfort zones, both of you. You're not a boxer, you're not a boxer. You are in the public eye, A-list celebrities that are willing to put your reputation on the line for a greater cause. And in my eyes, both of you are winners already. And then, apart from the Family Protective Association and, is ek nou reg gesê? Family Protection Association. Ek voel so protective vir julle. Elke hou wat Angelique slaan en daai boks kry, is ons hou teen elke perpetrator wat ons fight in 'n hof. Absolutely. Yay. Daar gaan het baie hou slaan. Kry daar hou in. So apart from Family Protection Association and Yellow for Survivors that will benefit, we will also have a blanket drive on the day. Because we have so many people there on the day, we are promoting a blanket drive with bins at the exit. So the blankets will be bought at Supersport Park at a very low, affordable rate. You can either choose to keep your blanket or actually donate it at an exit point that will be going to Hannah's charity, and they will distribute it to all informal settlements that really do need. They've called us, they've begged us, and we have complied. So we are definitely doing a blanket drive as well. So Boksop is definitely catering. Yes. Okay, lekker. So let's get into the nitty-gritties. We know you might have had a bar fight, maybe once. No? Stones is altyd lekker. As jy onder ouderdom is en 'n vaar nie gebruik om in te gaan, is great. So jy het spray waar is great. Is that your experience in boxing? Ja, I mean, ek het al actually 9 jaar toe kuier ons daar in die Kaap rond en toe een van ons spelle 'n bietjie nonsens gemaak en toe ruk ek hom net daar vinnig uit. So dis van net my experience. Ek het nog nie regtig 'n fight teen iets nie, maar met baie sorry, dit is definitief iets anders. Nie gedink is so hektiek nie, hè. So wel erg, maar is lekker. Klaar ja. Hoe gaan dit met die oefening? Waar trek julle? Jy wil nou nie te veel secrets weggee dat Angelique miskien... Maar maak ons 'n klein bietjie bang. Hoe ver is jy in jou training? Ons het nou Saterdag ook begin oefen, so en dan gaan ons 7 dae doen, so op 6 dae nou. So dis wat ons doen, en ek gaan nie regtig veel werk as nie, die mat sal my doodmaak as ek weer sê, maar so op 6 dae en ja, ek werk baie hard saam met Matt en saam met Dylan hulle wat ek Frannie gecoach het, so ja, dis definitief cool. Het jy neus al gebloei? My neus nog maar my lip het. Ek het make-up nou oor hierso, so my lip het, dis nogal rof. Maar ja, daar nog nie my neus nie. My neus is nog oké. Hy's klein, so hy word nie regtig raak geslaan nie. So ja, so groter neus is weer van 'n target vir my. En dan van die boksers daar agter sal weet as ek praat, is jy orthodox of southpaw? Met ander woorde, vat jy regs of links? Al twee. Jab en 'n right. Al twee. Nee, ek jab. Dis nie meer woord vir ek jab en vat regs. Jy regs. Dominant regs. Maar jy weet nie, daar kom maar 'n linker klinker verby. So ja. Lekker left toe. Ek het gesien nou die dag, ons het daar gelef toe kan daar kan jy regs maar. So jy hou dit op. Ja, jy hou dit op. Al die video's wat jy op Instagram post, kyk sy, dan gaan sy sê, "This is for weakness." En jy, Angie, jy al 'n bietjie van 'n besering opgetel met die sparring sessions en hoe gaan dit met die oefening? Ja, definitief. Baie bloedneuse, so ek neem maar ek het 'n groot neus. Maar dit raak minder. Ek sal seker dit was pretty lekker om weer 'n bloedneus te kry nie. En ek weet nie, ja, ek dink miskien Tasche gaan ek met werk aan daai lefty. Dankie vir die tip.
Ek oefen nou die 6 dae 'n week nie. Ek is 'n ma van 3 en ek voel dat ek hier is vir 'n moeder. Maar die 5 dae 'n week het ek oefen gek by alles en ek vat dit baie ernstig op. Want dit is maar altyd die snaakste as mense spelle van my vra. Hoorie maar, gaan julle regtig mekaar slaan? Gaan dit soos WWE wees? Gaan julle net eens en nie regtig mekaar seer maak nie? En is die gesig off limits? En dan sê ek so, nee, ons kan mekaar luksem. Nee, ek het nie aan hem rook nie. Ek het nou nie soos Tasche 'n bar fight onder die belt nie. Maar, ek het seker maar... Jy het 3 kinders. Ek het 3 kinders, lewenservaring en Bakslaag. Asa, baie bakslaag. Is jy regs of links? Ek is orthodox. Okay, so dit beteken regs. Dit het ek nou ook al geleer. Before joining Boxoff, I didn't even know what a right or southpaw and an orthodox. We're all learning. We're taking over the sport, ladies and gentlemen. One thing that you can also expect on the day of Boxoff, not only do we have the main A-list celebrity fight, we also have a white collar fight, and then we've got another fight lined up between 2 universities. So we've got a fight from a guy from Tix, from the University of Pretoria, that will take on a guy from University of Potchefstroom, van Pikke. So dit gaan 'n Tix, Pikke en Daba derby intervarsity boksgeveg wees. Waar julle ook in daai uitsien. Ek dink dit gaan cool wees. Alright, ek wil graag die vloer oopmaak vir die media, vir enige een van julle. So al weet jy nie waar dit aangaan nie, jy kan ook vra. Enige iemand, as jy dalk jou hand wil opsteek vir 'n vraag, kry hulle vrae bymekaar. Ek wil voordat ons 'n vraag vra, gaan 2 van hierdie stokkies. Ek weet nie of julle gesien het nie, maar hulle gesigte is nou op actual stokkies. Dit gaan ook beskikbaar wees. So ek het 'n Angelique en 'n Tasche stokkie wat ek wil weggee. Ek wil eers vra, wie is die grootste Angelique Gerber fan? Wanneer verhoog jy Angie, sy het rooi glitter aan vandag, net vir jou. Dra hierdie stokkies met trots, dis Angelique se gesig, was dit reël. Ek sal vir jou gee. En dan, wie is die grootste Tasche Burger fan? Hande op, laat ons sien. Is ons 'n paar daar agter? Leilani? Wil jy hier nog nie? Kyk. Yes, met bal. Ek gaan 'n comeback maak. Ek het gewag vir 'n teken. Daar was hy nou. Okay, so enigiemand wat 'n vraag wil vra aan Angelique en Tasche? Ek het gedink om gaan invisie. Yes, sir. Over to you. My question is for both of you. Net te laat, Christian. My name is Brian Sakuta from the Citizen newspaper. I just want to ask both of you, what do you see as the significance of taking part in an event like this one? Any one of you can answer that. So sy vraag is, what is the significance? And I think both of you can answer from a personal point of view. Shall I do it in English for you? Okay. Well, like I've mentioned before, it's 100% because we're fighting and creating awareness against gender-based violence, which is a massive, massive issue in our country. And I'm sick and tired of people just turning away and looking the other way and they don't want to get involved. Sick and tired of manipulators manipulating the system legally. I'm sick and tired of women and children suffering due to financial abuse, where they cannot afford to fight legally for what is just a basic bloody human right. It's really something that I'm extremely passionate about, and it has angered me to a level where I am going to fight another woman in a ring. Taking hardcore shots. I know she's a badass and I'm rooting for her just as hard as I'm rooting for myself, because we're fighting for the same thing in the ring. Keep the fights out of the house and keep it in a ring. I think Angelique said it pretty well, and ek is maar shitty in Engels. Stand tall and not to be scared anymore. I've also been through abuse and stuff. My stepdad, I wrote a song, Papa Probleme.
well, almost ex-stepdad, was a bit of an arsehole, if I may say it that way. And yeah, I'm sick of it. I'm sick of hearing stories and nothing being done. So yeah, it's a very cool event, and I'm very honored to be a part of it. And we're fighting, so that's also cool. So yeah. And yes, they are really fighting. This is not a WWE event with mud and people just, throwing bodies around a ring. They are actually preparing from a professional point of view, and hats off to both of you for taking this on. Do we have another question? Yes, I'm going to pose this question on behalf of Caxton. They'd like to know whether you guys have stage names. Like Rolling Thunder or something. Stage names. Stage names for the actual boxing match. It's actually that's cool, yes. Tasche, papa probleme burger. Brackenfell bomber. Oh, the ginger puncher. Hey. Wat sou jy dan wees dan? Yes, Is hy blond? Ek weet nie. yeah, ek het die stage name nie. Snaaks genoeg het iemand het vir my die ander dag ook gevra. Dis ek hoorie, so ek is nie 'n professionele fighter nie. Ek voel ek gaan dalk die mense in die fighting industry offend as ek nou the red the red chili, dankie. Ek sal maar ingaan onder my coach se naam. Ek sal maar gaan Angelique Gerber. Okay, Stormbox baby. And that is Good night. Sleep time. But that's an ode to your trainer, Driekus du Plessis, also still nice. Dit is hoe ek het sê. Yes. So Angelique, what do you think about the name? Tasche and I just thought about it. Angelique, the Tabasco Gerber. Tabasco chili brand. Ja, ek dink ek gaan nog so 'n bietjie peper met my Okay, so we will think of Tabasco it. tricks. We'll think of names. I think by fight night you'll have your names. Your fight names. Vra jy sê heeltyd die Brackenfell bomber. So ek dink ek moet Die Brackenfell bomber. Okay, maar kyk, ek is uit 'n half Italiaans. So ek kan maar 'n naam steel en sê Angelique the Stallion. Italian Stallion. Okay. That's it. Ja, dit is goed. Okay, so die verdict is uit op hierdie. Ons gaan aan die einde van hierdie dit bekend maak. Hold on to your seats, ladies and gentlemen. New names being released very shortly. Okay, volgende vraag. Yes, hi. I am Hayden from SA Boxing Talk. Thanks for wearing red. Appreciate the support. Klein sy dit. Fantastic. Alright, I wanted to find out from both of you, how preparation's gone for this particular event, all the emotions that you'll have to go through. Obviously, preparation is not the easiest sport in the world to take part in, so what's it been like? My coach, Lucy, he always says, Angelique, you play rugby, you play cricket, you play sports, but box, you don't play box. And it's so true. It has been the toughest thing I think that I've done in my whole life. I was a ballet dancer for 15 years of my life, and there I had blisters on my toes and you name it. But I have gained so much respect for fighters. It's such a sport that you have to be so disciplined, both mentally, physically, and spiritually. I have definitely cried tears of saying that I wanted to quit. I have wanted to quit because I felt like I'm going to disappoint CIT, the boxing gym where I'm fighting out of. I'm going to disappoint people that are rooting for me. And I just had to get my head around it that why am I doing this? I'm not doing this to win. I'm doing this to create awareness for something that I've always been passionate about. And it's been so challenging, but oh my word, it's the best thing ever as well. It's like having kids. When people ask me, what is like having kids? I'm like, it's the best, but it's the worst at the same time. It's like tough. It's very challenging, but it's amazing. It's such a blessing. And I've learned so much. I've grown so much as a human being. And
it's really liberated me as a woman. That has also been, you know, what's the word? Wat ook al deur abuses in my persoonlike lewe, dit het my so sterk gemaak om op te staan. Vir myself. Daar by ons, ek het nog nooit, dit klink nou weird, maar I've never been around so baie windgat oukies in een plek as by a boxing ring nie. O ja. I mean, dis is hulle, as ons daar aankom, as ons, no, I'm gonna win, dat hulle na die naweek fight. So, en dis eintlik baie cool, because hulle sê jy manifest dit, so dit gebeur, so jy spreek het uit, so dit is wat wil sê, en hulle het my baie geleer om dit doen, en ek is selfs nie 'n bietjie weer omdat, ek nie sê ek gaan wen nie, maar as jy moet, Tasche, believe in it, it will happen. So, ek dink my mental ding van, I can do this, and I want to do this, and I am going to do this, en daai thing is baie cool, wat boxers regtig vir my baie cool doen. Ja, ek dink die mental ding was vir my ook die moeilikste. Enigiemand kan fiks raak, maar om jou kop reg te kry is baie moeilike deel. So ja, voordat ek in die gym ingaan en dan moet ek eers oor die interkom sê, nee, ek gaan wen. So dis pretty cool. En elke keer raak het vir my half 'n bietjie beter. Maar ja, ek is vir dit. Dis my storie. Janus, is daar nog vrae? Klaar. I want to ask you as the public, how many rounds do you think these ladies will make? Do you think it'll be a short fight or a long fight? We've got 4 over there. Just by the side, 4 rounds, 7 rounds, 6 rounds, 4 rounds. Hierdie gaan 'n lang round situasie, 3, 6. So kan ek net confirmation kry, hoe lank is die fight? Jaco, 2 rondes. 2 minute van 6 rondes. Minuut en 'n half, 6 rondes, minuut en 'n half, ek weet. En julle beter nie nog tyd op sit nie. Nee, 2 minute. Minuut en 'n half. My kontrak. Hulle 5 minute en 'n half. My kontrak. Jaco, ons gaan kan. Jaco, my kontrak is 'n minuut en 'n half. Ek het hom geteken, net 100%. Okay, Minuut en 'n fine. half, ek is nou soos kom op. Okay, fine. Okay, and we sold. Minuut en 'n half. Minuut en 'n half. So minuut en 'n half, 6 rondes. Nou, minuut en 'n half klink nie lank nie. Dit is omtrent die helfte van een van jou liedjies. Dink oor. So minuut en 'n half is nie lank nie, maar in daai bokskryd is dit seker die langste minuut en 'n half wat jy in jou lewe gaan hê. Jy weet waarvan ek praat. Right, ek wil graag nog 'n laaste keer vir enige publiek oopmaak vir enige vrae. En dan wil ek actually, julle moet vir my dink aan die beste banterlyn. Ek weet julle het Jacaranda in daar gegooi. Ons het dit nodig hier. Die media, nie almal weet van Jacaranda nie, maar ons het nodig miskien vir een of twee. Ons kan steel nie. Steel nou een. Nee, maar steel nou een. Julle kan dit gooi en dan wil ek by julle weet, het julle nog? Ja. Het jy nog? En dan wil ek weet, wat doen julle om mentally voor te berei? Want ons weet nou fisies, sal julle boks en oefen, maar daai mental, jy praat van, jy is gedrewe en jy is gemotiveerd, maar jy is onlangs getroud, staan jy, wat sê Angelique? Ja, sit jy daar aan mekaar, sy is getroud onlangs? Actually, 'n maand vandag getroud. 'n maand vandag? Die mooiste jaar gehad, die jare is my. Tegnies op honeymoon. Ek wil net teruggaan. Die beste dag van my lewe, regtig, vir my is dit. Baie geluk. Dankie. Wat sê Angelique en hoe berei jy mentally voor met haar ondersteuning? Toe jy my bel vir my vrou Tasche, do you want to do this thing? Toe bel ek dadelik vir Joe. En ek het jy het actually vir my gevra, wat sal Joe sê? Toe sê ek dink sy sal fine wees. En toe ek al bel, toe sê sy soos, not full. Dus sy is baie, hoekom nie? I mean, it's gonna be cool, dis iets anders. Dis is nie, ons geen manier nie, want as jy raak geslaan word, gaan ek moet inklim. En wat dan? En sy is soos 1 nog 2, moese lank, en sy is nie bang vir enigiets nie. Maar sy het nou die dag, ook 'n ou, hy het ook iets gesê vir ons, en toe klap soms so in die keel. So, sy is soos nee, you're not gonna do that. Maar, soos wat ek aangegaan het, toe sy soos by, ek kan sien, jy wil regtig graag hierdie doen, en dit is vir 'n baie goeie doel. En toe ek actually vals sê vir wat die doel is, toe sy soos, okay, fine. Okay, doen it, I get it, dis fine. En nou is sy soos baie, jy moet gaan boks, jy kan nie 'n dag skiep nie gaan. So sy is baie supportive in die hele ding ook, en ek dink sy voel ook sterk oor om julle by Swanes in te kry aan dit, en
Ja, mentally, ek dink is maar net daai manifest ding dat whether I win or lose, jy sê maar jy gaan wen, maar of jy wen of verloor, jy wil net alles op daai alles in daai oomblik gee. Jy wil nie wegstap en voel ek wil meer gedoen het nie. So ja, mens train soos wat mens daar gaan wees. So ons dis nou minute en 'n half rond, dis dan train net 3 minute lank, so in 'n ronde. So train harder en gaan sit als op die ring, ja. Los dit in die ring. Los dit daar. En jy is 'n geringde voël nou. So hey. Jy Ange, hoe berei jy mentally voor en ook jy 3 kids by die huis. Jy moet alles balance. Jy het 'n support system. Hoe kry jy dit reg? Vertel ons bietjie. Yes, ek moet eerlik wees, ek het nog nie regtig myself mentally voorberei nie. Ek dink ek los daai vir nader aan die fight te probeer nie te veel aan te dink nie. Ek het myself mal gemaak in die begin. Toe 3 keer vir my gesê, jy kan nie die hele tyd aan dink nie. Jy moet of 'n ure in 'n dag uit kies om daaraan te dink. Jy moet glad nie daaraan dink totdat dit fyn is nie. So ek sê, okay. Maar obviously ek weet ek gaan wen. So ek het dit gehoor. Guys, got out a bit of cockiness when you're a fighter. Maar ja, ek dink op hierdie storm fokus ek net regtig harde op om 'n flipping helemaal van my career te wees. That's my number 1 priority. En dan het ek, jy weet, fokus ek hard aan my werk, my career en om te regtig vir die mense wat betaal om ons te kom kyk fight, hulle geld en hulle tyd opoffer om vir hulle 'n goeie show te gee en regtig prepared te wees en nie te lyk asof ek in 'n street fight betrokke is nie. So ek wil mense se tyd en geld respekteer en family protection association genoeg respekteer om regtig te prepare soos 'n proper fighter. En ek wil net sê baie dankie vir Chris van Heerden wat hy is, ons SI boxing champ van die USA is, wat 'n voorreg om hom te hê. So ek dink Vanessa kan ons vir Chris vra my nie vir ons vraag hê. Ek kan net sê, waar is die mic? Kan ons die mic al vir Chris gee? Want ek weet hy is nie skaam om te praat hè. Kan ons net vir Chris daar die wit 'n mic aangee, want ek wil graag hoor wat hy te sê het van hierdie boksel. Chris al gery. Chris al gery. Chris, lekker om jy te hê, al die pad van Amerika. Jy is Chris the Heat van Heerden. So ons het nodig, jy moet die girls bietjie help met hulle fighter name gebruik. Eerstens wil ek sê ek is so veel respek vir al twee dames. Ek doen dit vir die lewe en dit is enorm. Dit is wat baie mental strength en dit is 90% mental, 10% physical. That's the truth. I mean, we can't see it, we can't do it. En so wel dan altyd van julle. Ek het actually gaan kyk hoe Angelique spaar en ek was baie benieuwd. Ek was soos, nog girl. Hierdie poppie. Ja, hierdie poppie. En weet jy wat, ek was so impressed. 10 rounds, straight off. Super respect. Ja, walkout song. Walkout song? Het jy al een liedjie vir jou walkout song? Ek het actually nou dag gedink daaraan. Dus ek soos, ons het gewen van Fransdag, Mary, maar toe dink ek ook bietjie meer van 'n oldie vibe, maar ek het nog nie heeltemal vas besluit nie. Maar ek het nou nog bietjie gedink aan, so ek gaan 'n bietjie meer dink en dan sal ek julle laat weet. Maar ek is nog nie een. Dis skryf in jou eie nie. Hy moet as jy skryf, dis nie 'n bad idee nie. Hey, Vanessa, en dan gaan jy dit sing. Obviously. Ek is basically die moderne Patricia, ek is graag. Nee, ek fight julle, ek doen dit. Het jy 'n idee? Ek het, actually, Chris het my gehelp met my fight song. So, ek gaan op 'n song uitloop wat Chris vir my van vertel het. Great. Ek het lank en hard gesoek vir een, eintlik. Dit was dus die eerste ding wat ek dink, yes, volker uitloop. En ek het nog 'n bietjie gesukkel. En hy het net die perfect song vir my gegee en ek luister hom te pad op my kar en ek sê, Okay, ek het advice vir altyd van julle.
Yes. Don't overthink the evening. Don't overthink the fight. As jy daar gaan, have fun. Yes. Man wat jy altyd nou doen in die training, that's going to be hard in the fight. I promise you. As long as you keep it simple, just have fun. Remind you to have fun and put up a show. Lekker, dankie Chris. Ek hoop nie my wiskunde stel my nou te leer nie, maar 'n minuut en 'n half vir teen 6 rondes. Dis 9 minute. Dis 9 minute. Dis flippend vinnig. Dis baie vinnig verby, maar dit gaan 'n baie vinnige hulle sal dit seiling vol. Vir julle gaan dit baie lank wees. Ja, maar eerste 30 sekondes is so. Ja, dan sê cool, dan sê ek het hierdie. En dan kom jy na 31 sekondes nie ek het nie. Dan Ja, dis spef Okay, voordat ek hierdie ding klaar maak, het julle 'n paar banter gooi vir ons net 'n lekker paar lyne. Dit was so funny geweest. Ek dink dit sal snaaks wees om net te hoor. Gooi net een van jou beste bands daai kant toe. Ek sal uit die pad uit staan want ek wil nie gelem word nie. 'n paar lines, okay? Okay, gooi hom. Ek is op. Ek voel so sleg nou, want ek het altyd gesê, Tasche het nou papa probleme, maar een van die dae het 'n poppie probleme, en uit ek die storie agter die liedjie gehoor het, is ek soos, ek jammer. As jy dit terugkry, ek sal jy net moer dat die springs verlang. Enige comeback, Angelique? Comeback. Okay, so, ek moet sê, ek het glad nie gaan werk aan my banter top nie, ek het actually gewerk aan my, hoe ek vir Tasche gaan uitlok. Net uitlok. Okay. Ek wou net 'n klaar loopring reg vir jou vir daai aand. Dan Ja, nee, ek weet ek is mos nog 'n bietjie oud. Jy voel ek 40. Ek's baie trots op so. Ek weet nie. Ek dink dit gaan baie miljardie wees as ek vir Tasche wen en ek wil weg. Dit is my loopring. Shame. 10 jaar jonger as my ma. Jo. En maar kyk daar, jou valley nee. Doen hulle dinge maar 'n bietjie anders. Dis is dan nie probleme. Kan nie probleme. Julle sit julle hande op mekaar vir Tasche en Angelique. Ek wil sê sorry vir ons. Ek love eintlik vir Tasche baie. Ek is altyd 'n fan van haar. En dat sy gewen het op Julle was daar. Julle was daar gewees, hè? Ek was nie daar nie. Was jy daar nie? Ek het jou die eerste keer dat ek Tasche ontmoet het was by Dias. Die jy daai show by Dias. En ek was so Tasche. Dis ek so fan van die God, dit is so cool. En dit is sy net so cool en ja, ek hou baie van Tasche, ek hou van hoe sy staan en haar persoonlikheid en haar easygoingness en maar obviously daai aand. So all jokes aside. All jokes aside, ons gaan vir julle 'n goeie show gee. It's gonna be a vibe. Nou, ek like jou ook by the way. Ja, maar nie te veel. Pretty cool. Maar net nie te veel nie. Ja. Ook nie te min. Net genoeg. Ons kon nie hierdie aand van Boksop of die dag van Boksop regtig gedoen net sonder ons sponsors nie. So big shout out to all our sponsors. You'll see them coming up and down. There's some lekker photos. Hier is kyk hoe slat vir aan die naam. You'll see all of them coming up on the screens. So let me just remind you of those sponsors. We have High Tech, SNT Clothing, Bosveld Caravane, iPetroleum, Mercedes-Benz, The Socks Factory, F45, and just to mention on F45, we'll be doing self-defense workshops every Saturday leading up to the main event for all females to participate in a free self-defense workshop with F45, and that'll be at Silver Lakes, Waterkloof, and Centurion. And then Midnight Motors, you'll see the cars outside branded with the beautiful Angelique and Tasche with their ungeblixende faces. So all of the faces are on there, you can check it out. And then obviously Henny's, thank you so much for partnering with us. We have partnered with Henny's South Africa headquarters, so if you go to any Henny's, you will see Angelique and Tasche's faces on every single table, and we will also be live streaming at Henny's on the evening. So Henny's has the sole right to live stream from their restaurants. And then Easy Tiger, we will be having an after party there tonight, so we will making your way to
to Easy Tiger to mingle with these two in a more informal way, a little bit more for the fans, less of the media, but media, you are very welcome too. And then we've got Renegade.